Goeiedag. Ons is in 'n reeks genaam Gebed en Intersessie en hierdie is deel 6 en ons gaan verder kyk oor hoe Yeshua ons leer om te bid. Hoe Yeshua ons leer om te bid. Onder andere die gedeelte waar, waar hy sê gee ons vandag ons daaglikse brood en dan sê hy verder leer hy ons bid vergewe ons ons skulde. Maar daarna gaan ons verder kyk. Kom ons bid hier saam. Ons almagtige Vader, Papa God, leer ons om te bid. Ja Vader Leer ons om afgesonder te wees, heilig te wees vir U sodat ons U kan nader soos wat ons Messias ons kom wys het. Ja Vader, is so amazing as jy as jy kyk hoe seentjies presies doen wat hulle pappa doen. As 'n pappa byvoorbeeld sy kar was, dan sal die seentjie presies soos die pappa die kar was. En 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 so kan jy sien partykeer die manier hoe papa lag, so lag die seentjie. Die manier hoe die papa sit, so sit die seentjie. En Abba, so Jesus ons kom wys want hy sê ek doen niks en ek sê niks wat ek gesien my vader het gedoen nie. En daarom vra ons vir Abba, leer ons om met u te kommunikeer, leer ons om met u te praat. Ek bid dat u nou my mond sal aanraak met 'n vuurkoel en dat u ons sal leer om te bid. Ek bid dit in Jesus se naam, die seën van Jotai wawe. Amen. Amen. So julle ons het gesien die volgende ses woorde wat Jesus ons leer om te bid: Ge gee ons vandag ons daaglikse brood. Ge gee ons vandag ons daaglikse brood. Gaan oor die voorsiening wat ons nodig het en die eerste belangrike ding wat ons moet weet is: Abba Vader wil hê ons moet bid en vra vir natuurlike voorsiening. Abba Vader wil 'n intieme verhouding met ons hê en wil hê ons moet hom vra en hom vertrou vir voorsiening elke dag daagliks. Hoor gaga wat sê Abba Vader se woord net Sodra 16 vers 15. Toe die kinders van Israel dit sien, sê hulle vir mekaar, "Wat is dit?" Want hulle het nie geweet wat dit was nie. En daarop sê Moses vir hulle, "Dit is die brood wat Jottaywawwe julle God gee om te eet." Manna het oral op die grond gelê en die Israeliete het nie geweet wat dit is nie. Maar die woord manna beteken in Hebreeus, "What is this? Wat is dit?" En haar vader het gesê hy gaan vir hulle brood gee. Maar toe hulle die oggend opstaan en uitstap, toe sien hulle, "Wat is dit?" Of manna. Dan sê Eksodus 16 16:13 verder, "Dit is die saak wat Jodai wawe beveel het. Saamel daarvan in, elkeen na sy behoefte, 'n gomer vir elke persoon volgens sy filetsal. Elkeen moet dit neem vir die wat in sy tent is. En die kinders van Israel het so gedoen. Hulle het ingesamel, die een baie en die ander een min. Maar toe hulle dit met die gomer meet, het hy wat baie ingesamel het, niks oor gehad nie. En hy wat min ingesamel het, nie te min nie. Elkeen na sy behoefte het hulle ingesamel. Met ander woorde, 'n jong paartjie wat nog nie kinders het, het nie sal 2 emmers by mekaar maak. Maar as 'n ma en 'n pa 8 kinders het, sal hulle 10 emmers vir die ma en pa ook plus die 8 kinders 10 emmers by mekaar maak van die manne want elke persoon kry 'n emmer. So hoeveel mense in die familie is, dis 'n uh, hoe hoeveel mense in die familie is, dis hoeveel emmers hulle optel. Maar 바vader se woord sê die wat baie by mekaar gemaak het, het niks oor gehad nie, want dit was dit was was genoeg. Ehm um, dit was genoeg, dit was presies. En die wat min ingesamel het, net te min gehad nie. Met ander woorde, Abba Vader het presies voorsien wat elke persoon nodig gehad het elke dag. Eerste vraag is, doen 'n Abba nie nog steeds vandag nie? Tweede vraag is, hoekom is dit so belangrik? Ons het nodig om te bid vir ons daaglikse benodigdhede. Met ander woorde, as jy 'n familie is van 4 Dan bid jy vir die behoeftes van vier. As jy twee kinders het, dan bid jy vir brood vir twee kinders. Nie net vir brood nie. Ons bid vir die behoefte en dis wat die brood verteenwoordig. As jy kent kind of iemand het in jou familie wat enige behoefte het, soos dalk genesing, gaan jy elke dag vir daardie een se behoefte bid. Ja, maar Vader leer ons in sy woord bid en vir jy bid bid vir jou behoeftes en hy sal vir ons behoeftes voorsien want ons voorsiening kom van Abba af. So ek glo Yeshua het verwys na hierdie manna toe hy gebid het gee ons vandag ons daaglikse brood. Dan hoor gaga wat sê Salomo. Ehm um, as die Salomo is wat Spreuke 30 ehm um, geskryf het want baie mense sê dis agger ehm um, wat so is Maar hoor wat sê Spreuke 30 vers 8 tot 9. Hou valsheid en leuen taal ver van my af. Geen my nie armoede of rykdom nie. Laat my geniet die brood wat vir my bestem is, dat ek nie as ek oorversadig geword het, u verloën en sê wie is jy Thy Wawe nie en dat ek nie as ek arm geword het, steel en my in die naam van my God vergryp nie. So Salomo, as dit Salomo is, Sê, laat my geniet die brood wat vir my bestem is. En onthou, met die daaglikse manna was daar 'n presiese hoeveelheid vir elke kind van Aba Vader volgens hulle be be behoeftes. Met ander woorde, uh uh die spreker skrywer sê verder, laat my geniet die brood wat vir my bestem is dat ek nie as ek oorversadig geword het u verloor nie en as ek te min het gaan steel nie. Salomo het verstaan soos wat hy by sy pa geleer het dat hy het nodig om te vertrou op Aba Vader en om net te sta te maak op Abba. Met ander woorde Salomo bid gee my nie armoede of voorspoed nie. Aba Vader wil voorsien vir jou behoeftes en hy wil hê ek en jy moet hom vra vir voorsiening elke dag. Jy sien as ons op Aba Vader vra vir ons behoeftes en ons doen dit daagliks dan hou dit ons gefokus en afhanklik van Abba se werk en genade in ons lewens. En die vraag is, waarvoor bid ek en jy vandag? Wat is my en jou behoeftes? Ons kan na Pa Vader nader en hom vra, want hy wil voorsien. Abba Vader wil hê ons moet bid en vra vir natuurlike voorsiening, maar net so waar Abba Vader ook hê, ons moet bid en vra vir geestelike voorsiening. So as ons bid vir Abba se voorsiening. Is dit nie net natuurlike voorsiening nie, maar ook geestelike voorsiening vir beide. Reg deur die woord voorsien Abbavader vir ons natuurlike behoeftes. En daarom kan ons hom ook vra vir ons natuurlike behoeftes. Maar hoor, Yeshua gebruik die woord brood in die onsse Vader en nie kos nie. Want brood het ook 'n geestelike betekenis in Abba se woord. Reg hierdie woord sien ons dat brood het 'n geestelike betekenis. Onthou toe toe Yeshua vir 5000 mense broodjies en vis gegee het. Toe sê Yeshua in Johannes 6 vers 30 tot 35: "Ons Vader het die manna in die woestyn gegee, soos geskryf is. Hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet." En Yeshua sê vir hulle: "Voor waar, voor waar ek sê vir julle?" Dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee hulle die ware brood uit die hemel, want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdaal en in die wêreld die lewe gee. It's amazing. It's amazing hoe baie die disippels en die wat Yeshua gevolg het, ook nie hierdie verstaan wat Yeshua bedoel het nie. Hulle kon hom net nie verstaan nie, en so sukkel ons ook vandag en daarom kry hier al hierdie 40000 denominasies. Yeshua sê: "My Vader gee die ware brood," en dan lees ons in Johannes 6:34 tot 59: "Dus seë vir om Here, gee ons altyd hierdie brood." En Yeshua sê vir hulle: "Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie." So Yeshua is die brood. Met ander woorde, brood het 'n geestelike betekenis. En Yeshua verduidelik hierdie geestelike betekenis toe hy versoek is in Matteus 4 vers 4 waar hy sê of Matteus 4 vers 4 wat sê maar hy antwoord en sê Yeshua antwoord en sê daar is geskrywe die mens sal nie van die brood alleen lewe nie maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan Yeshua het nie net dit wat in die Vader se woord staan in Deuteronomium 8 vers 3 aangehaal wat sê en hy het jou voor ootmoedig en jou laat honger ly en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van Jothewawe uitgaan dink gou gou daaroor kan dit wees toe Yesu ons leer om te bid gee ons vandag ons daaglikse brood dat Yesu ons ook leer om te vra Maar Vader gee ons vandag die daaglikse woord wat U wil spreek met ons vandag. Gee ons vandag soos wat ek en jy na 'n klederkas toe stap en wonder wat gaan ek aantrek. Want dit sê, "Abba, wat het U vandag in stoor vir my? Wat het U? Wat wil U? Wat 'n kleed het U vandag vir my om aan te trek? Wat het U vandag? Wat 'n meeras kos, maar wat 'n geestelike bron het U vandag vir my?" Dink gou daaroor. Het jy dalk 'n situasie vandag? Dalk in jou finansies, dalk in jou huwelik, jou gesondheid, dalk in jou verhoudings, dalk 'n situasie in jou lewe vandag waar dit goed sal wees as jy 'n woord van 'n alvervader vandag ontvang. Dis wat Jesus ons leer. Vader, gee ons vandag ons daaglikse woord uit u troonkamer uit. Ons Vader gee vir ons vars brood van u tafel af nuwe openbarings in u woord. Tabernakelskind van Aba het dit manna elke dag voorsien en Yeshua sê hoor hier daai was natuurlike brood maar jy het meer nodig jy het elke dag geestelike brood nodig. As jy net eenmal 'n een week hierdie woord oopslaa As jy net eenmal 'n week hierdie woord oopslaan en stil raak voor Abba, want wanneer ek sy woord oopslaan praat dan met my. Wanneer ek net een keer 'n week, dink hoe geestelik honger as jy. Want as jy net een keer 'n week moet eet. Abba Vader se woord is sy stem en daarom lees die woord van God. Lees jou Bybel elke dag, want Abba Vader wil elke dag vir jou woord gee volgens Jy behoef dit. Ek wil verder gaan. Aba Vader sê lees sy woord dag en nag. Bepeins dit. Met ander woorde, mediteer dit, leer dit, bestudeer dit dag en nag. En dan sê hy nog iets. Dan sal jy welgeslaagd wees in alles wat jy doen. Jy sal voorspoedig wees in alles wat jy doen. Josua 1 vers 8, uh, 1 vers 9, Psalm 1 vers 1 tot 3. Dan sien ons Messias verder. Hoor wat leer ons Messias? Ons vra hom om ons te leer om te bid en dan sê hy verder: "Dan bid Jesua verder: Mattheus 6:12 en vergeef ons ons skulde soos ons ons skuldenaars vergewe." Let wel, hierdie is in vers 12 in Mattheus 6 en Jesua se gebed eindig in vers 13. Maar hoor gou-gou wat sê Jesua in vers 14 tot 15 direk na die onse Vader. Yeshua sê, want as julle die mense, hulle oortredinge vergeef, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Met ander woorde, Yeshua leer hulle bid en die eerste ding wat hy sê nadat hy gebid het is: As julle die mense hulle oortredinge vergeef, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. As jy Die mense vergewe wat jou skade doen in die besigheid. As jy jou man vergewe wat egbreek gepleeg het, as jy jou kind vergewe wat jou gevloek het, wat dit ook al is, sal die Hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle men, die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Met ander woorde die eerste ding na Jesus se disipels die, die onsse Vader geleer het wat hy sê is as jy dit mense hulle oortredinge nie vergewe nie sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Twee van die mees amazingste verse reg na Jesus se disipels die, die onsse Vader leer. Die woord vergewe hier beteken to release, to let go, to give up. So dink ek goed daaroor. As ons nie ander vrylaat van hulle skulde nie gaan af waar Vader ons ook nie vrylaat van ons skulde nie. Sjoe. Net soos wat hy ons vergewe, soos daar waar ons vergewe. So Yeshua leer ons nommer 1, bely jou skuld. Hierdie woord wat hier gebruik word vir skuld word net twee keer gebruik in die Nuwe Testament. Dit word hier gebruik in die gebed en dan in Matteus 18. Let wel daar is 'n ander woord ook vir skuld wat baie gebruik word in die Nuwe Testament en daardie skuld is 'n lening wat jy kan terugbetaal die die een wat baie gebruik word soos 'n huislening of 'n motorlening met ander woorde 'n lening wat ons maandeliks terugbetaal dit is in ons maandelikse begroting om te betaal met ander woorde dit is skuld wat ons kan bestuur en dis nie hierdie skulde wat Yeshua gebruik as hy sê vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe nie die woord skulde wat Yeshua gebruik in die onsse Vader en in Matteus 18 is op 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 Heilemma 'n Griekse woord op Hailemma wat beteken a loan that was justly or legally due but you can never repay it. 'n Lening wat jy wettiglik verskuldig is, maar jy kan dit nooit ooit terugbetaal nie, want dit is net heeltemal te groot, net heeltemal te veel. Dit wat ons in vandag se terme sal noem, dis 'n bankrotskapskuld. Dit is so groot lening dat jy dit nooit ooit met geld sou kan terugbetaal nie. Dit is so groot skuld dat jy net daarvan vergewe kan word en vrygelaat kan word. Hoor gou-gou. Soos daar skuld wat ons het wat ons nooit ooit sou kan terugbetaal nie. So Yeshua leer ons, bely die skulde wat jy nooit kan terugbetaal nie. Jy sien as ek en jy 'n probleem het, om ander te vergeef dan het ons 'n probleem om vergifnis ook te kan ontvang. Of anders gestel, jy het 'n probleem om jouself te vergewe. Want as jy nooit regtig op God se vergifnis ontvang nie, gaan jy nooit regtig jouself kan vergewe nie. En baie baie keer wanneer ons sukkel om iemand anders te vergeef, is dit juis omdat ons 'n probleem het om onsself te vergewe. As ons daarmee sukkel, is ons groot probleem om te glo dat Abba Vader ons vergewe het, want dit is 'n skuld by Abba Vader wat ons nooit ooit kan terugbetaal nie. Let wel, ons kan nie Abba Vader se vergifnis verdien nie. Jesus sê in Matteus 10 vers 8: "Verniet ontvang, verniet moet julle dit gee." Met ander woorde, Jesus sê, "Verniet het julle ontvang, verniet moet julle dit gee." Jy sien die rede hoekom ons as mense nie vrylik kan gee nie is omdat ons nog nie ontvang het nie. As jy vir een of ander rede dink of glo dat jy moet nog van Vader se vergifnis verdien, gaan jy nie ook nie ander maak jy gaan jy, jy, jy gaan jy gaan ook ander maak om jou vergifnis te verdien. En hoe baie keer sal mense net sê: "Ek gaan moet swet, hoor." Jy gaan moet swet om jou vergifnis te verdien, hoor. En weet jy hoekom sê mense dit? Of mense sal verder sê, weet jy, daai mannet of daai ou het my soveel skade gedoen, ek sal hom nooit ooit vergewe nie. En uh, as ek hom nooit ooit weer sien nie, is dit te vroeg. Weet jy hoekom sê mense dit? Omdat hulle nog nie vrylik Abba Vader se vergifnis ontvang het nie. Kan ek jou vra oor Tabernakel se kind van Abba jy nog nooit iets verkeerd gedoen nie dinge wat jy verkeerd gedoen het in jou verhoudings of met mense het jy nog nooit iets verkeerd gedoen nie hoekom as Abba jy moet vergewe hoekom vergewe jy nie met ander woorde as jy dink Abba Vader vergewe jou omdat jy nou jou Bybel lees of omdat jy bid en omdat jy deel is van 'n liggaam as jy nou 'n leier jy's dalk nou 'n leier by die kerk of jy's besig om so baie vir die kerk te doen As jy dink dis hoekom Aba Vader jou vergewe, dan is jy op 'n dwaalspoor. Of jy skree nie meer so baie op mense soos wat jy het in die verlede nie, of jy vloek nie meer nie, of jy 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 jok nie meer nie en jy doen beter en daarom vergewe Aba Vader jou. Nee, hierdie vergifnis. Hierdie vergifnis is nie vergifnis nie. Vergifnis van our voorouderes se skuld wat jy nie kan terugbetaal nie. Dis 'n skuld, 'n vergifnis wat ooit geskel moet word. En hoe verkeer het ek en jy nie deur Abba nodig dat hy ons moet ooit skel van skuld nie? Sonde, want die loon van sonde is die dood. Die vraag is, hoekom sit ons nog met soveel onvergewe onvergifnis in ons? Is dit omdat sekere mense nog nie ons vergifnis verdien het nie? Moet my nie verkeerd verstaan nie. Baie kere maak mense ons seer en dan gaan jy deur 'n die rout uitperk. Jy gaan deur 'n die tydperk in sak en as waar jy voel maar ek het so seer hieroor. Maar jy moet let go. Jy moet daai persoon vergeef. En die oomblik as dit die geval is, ehm um, is dit omdat sekere mense nog nie uh, as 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 het, as as sekere mense nog nie ons vergifnis verdien het nie die oomblik as dit die geval is moet ons ook weet ons het ook nie Abba Vader se vergifnis verdien nie Yeshua leer ons bid en sê vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe met ander woorde omdat ons vergifnis gratis ontvang het kan ons gratis vergewe en die groot probleem is ons verstaan dan nie werklik wat gebeur het toe Abba Vader ons vergewe het nie Want Romeine 4:3 in die New King James sê, for what does the scripture say? Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Die woord accounted kom van die woordjie accounting. Met ander woorde, dit beteken letterlik om geld in jou rekening te sit. So Abraham het Abba Vader geglo en Abba Vader het geregtigheid in sy rekening gesit. Net so as ons Abba Vader glo, sit hy geregtigheid in ons rekening. Maar Abba Vader doen nog iets in ons rekening as ons hom glo. Hy neem die sonde in ons rekening. Uit. Hy vereffen daardie sonde daar in rekening. Paulus sê in 2 Korintiërs 5:19, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het deur hulle hul misdade nie toe te reken nie en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Met ander woorde, Abba Vader reken nie ons sondes toe nie en Abba Vader het dit vir ons almal gedoen. So Paulus sê dat God in Christus die wêreld met homself versoen het. Die wêreld met homself Daar staan nie gelowiges met homself nie. Nee, Appa Vader het die wêreld met homself versoen deur hulle misdade nie toe te reken nie. So Yeshua het al reeds betaal vir elkeen van ons se sondes. Dit beteken nie dat jy gered is nie. Want Appa Vader het my in jou Salem Elohim voor sy beeld geskep, wat beteken ek en jy het 'n wil. Met ander woorde, ek het 'n keuse of ek aanvaar Yeshua of ek verwerp Yeshua. En ware gelowiges glo Abbavader soos Abraham en daarom is daar geregtigheid in hulle rekening gesit. En dan sê Jakobus in Jakobus 2 vers 14: Wat baat dit my broeders as iemand sê dat hy die geloof het, maar het nie die werke nie? Die geloof kan hom tog nie red nie. So ek kan heeldag sê ek glo in Yeshua, maar as ek nog steeds my lewe leef vir myself, gaan ek mos nie die ewige lewe ingaan nie. Jesus sê dit baie duidelik in Matteus 7 vers 21: Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. So as jy werklik in iets glo, sal jy dit mos sal jy oorgaan en dit doen. En dis om te sê ek glo. Dis dis soos hierdie voorbeeld om te sê ek glo, jy weet ek glo, ou moet sy tande borsel maar ek doen dit net nie. Nee, as jy as jy dit nie doen nie, dan dan glo jy dit nie werklik nie. So as jy in Yeshua glo, dan leef jy in Yeshua. So as jy glo, sit Aba Vader geregtigheid in jou rekening en Aba Vader het reeds al die sonde uit ons almal se rekening uitgeneem. Yeshua het betaal vir al die sondes in hierdie wêreld. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê want hy het hom wat geen sonde geken het nie sonde vir ons gemaak sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. So Vader, het Vader uit al die sondes wat in ons rekening is wat wat in ons rekening gesit was in Yeshua se rekening gesit en daarom toe jy as ons Yeshua glo en daarom het Yeshua vir ons gesterf want die loon van die sonde is die dood. Romeine 6 vers 23. Met ander woorde, mense gaan nie hel toe vir sonde nie. Dis 'n bult statement. Mense gaan nie hel toe vir sonde nie, want Yeshua het reeds betaal. Ek moet net in hom glo en die prys wat hy betaal het. Yeshua het reeds betaal vir ons sonde. Mense gaan hel toe vir ongeloof wat oor gaan in aksie. Is dit nie wat met die 10 verspieders gebeur het met negatiewe verslag nie? Die woord sê nie die wat nie sonde het nie, gaan ewige lewe hê nie. Johannes 3:18 sê: Hy wat aan hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore Seun van God nie. Met ander woorde, apa Vader het sonde uit ons rekening geneem en geregtigheid in ons rekening gedeponeer. En daarom is dit belangrik om jou skuld te bely, want dit is 'n skuld wat ons nie kan terugbetaal nie. Daar aan elke kind van Abba, ek wil vandag vir jou vra as daar sondes in jou lewe is. As daar skuld in jou lewe is, gaan bely dit voor Abba, maar net so die wat teenoor jou skuld het wat hulle nie kan terugbetaal nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u woord. Heilig, heilig is u Vader. Dankie vir die volle prys wat ons Seun Jesus opbetaal het. Vader, vergewe ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Ja Vader, Vergewe ons en vergewe ons sondes deur die bloed van die lam en kom leef in ons. Vader, was ons skoon spierwit soos sneeu, meer en meer van U, Vader, meer en meer van U verborge manna. Ons smag na U, U manna, die geestelike manna. Ek bid dit alles in Yeshua, Amaseach se naam, die seën van Jotai Wawei. Amen. Shalom.